Hiervan is ek oortuig, gedagte van die geloof en die oorwinning in die hier en die nou, dat geen dood of lewe of engele of magte of teenswoordige of toekomstige dinge ons kan skei van die liefde van God, wat daar in die Here Jesus Christus is. Die kosklere lyding, teleurstellinge in die wêreld, teleurstellinge mekaar, dit kan ons nie skei van die liefde nie, want God bly ons lief hê. Ten spyte van alles bly ons lief hê. En ons moet leer wat dit beteken en daarop fokus ek dan so op hom. Ons lees daar in Romeine dan natuurlik daai teks. Ek is daarvan oortuig dat die lyding wat ons nou moet verduur nie opweeg teen die heerlikheid wat God vir ons in die toekoms sal dit aanbreek nie. Daar is 'n mooi ou vertaling, vers 19 sou sê, die skepping sien met gespanne verwagting, spanne verwagting. Ou vertaling sê, reikhalsende verwagting. Ek weet nou nog nie wat beteken reikhalsend nie, maar klink mooi. Reikhalsende verwagting sien ons uit. Na daarna uit dat God se bekend sal maak wie sy kinders is. Dis die een kant. Ons praat nou oor die huidige nou, nê? Ons stoei met hierdie goed. En dan die huidige werklikheid, Jesaja 53 vers 3, wat so spesiaal vir ons is in die tyd waar ons nou verstaan, is ook so dat hy was veracht en die mense verstoot. Een man van leiding wat pyn geken het. Iemand vir wie die mense die gezig wegdraai was veracht. Het het om nie gereken nie in daardie geweldige omstandighede. Sterf die Here Jesus Christus in die Nuwe Testament vir ons. En hy maak ons vry. En nou gaan ek weer al die reels breek. Lyk hierdie ou asof hy reels, ek hou niks van reels. So ek breek die reel. Ek wil graag die volgende twee gedagtes met julle deel. Ek kry dit nie in die skrif nie. Maar soos ek die skrif verstaan, is het my wonderlik om te sê dat ook in hierdie moderne tyd waar ons lewe, pas die Bybel vandag steeds by ons. En ek wil twee gedagtes uitlig wat die grootste stryd is in die huidige tyd waar ons lewe, wat ons harte kom steel en dit moeilik maak vir ons om te bepaal dat ons kinders van die Here is en oorwinnaars, meer as oorwinnaars in die naam van die Here is. Die eerste ene wil ek, wat ek wil stel is die van die beskikbaarheid van tyd. Nee, tyd. Daar is seker nooit 'n tyd in die geskiedenis waar so baie mense gereeld sê, ek het nie tyd nie. Natuurlik, julle sê dit nie, maar ek sê het baie. Ek het nie tyd nie. Waar gaan ons hierdie ding, ons het nie tyd nie. Gaan ek nou iemand eers deel, en ek is seker, julle het ook al beleef al. Nou reik, ek het stadium wat ek daar gewerk by Old Mutual, ek was 'n operationele bestuurder daar. Nou, daar is 250 mense wat ek moes help in die infrastruktuur, en die heel dag wat ek uitgeput. Ek weet nie of julle al gevoel het, jou maag trek so saam, hier in die middel, en jy voel hoe moeg jou hart word. Hier teen 4 uur in die middag kan jy nie wag, die daar die hekie gaan, jy loop soms so krom daar in die kar toe. Nadat hulle nou die heel dag jou uitgemergel het, want jy moet vir 6 mense antwoorde gee, en al die druk is op jou, alles loop skeef, en dis die kliënte, en dis allemaal, hulle kom, julle het seker, maar dis wat ek beleef, en nou sit ek daar in die kar, en ek sê, salig, ek gaan nou huis toe. Dan klim ek in die kar, en ek reis, en die verkeer doen niks aan my nie. Daai ding daar wat ek daar beleef, verkeer is sommer een sondagskool piknik, man. Dis wat ek, en ek begin so rus, die tyd wat ek by die huis kom, sê die man vir my, is ook maar my story, jy stop so in die motorhuis, en jy sien die kinders, en jy sien mama, en jy sê, ek sien so uit naar die koppie koffie, daar by die rusbank, daar, ek gaan nou net sit, en net kom land, en dan lei die telefoon, en jy sien jou baas, sy naam op die telefoon, en hy is benoud, want ek weet nie, maar julle bestuurders hou ons altyd na ure vergadering. Hoekom doen hulle dit? Hoekom doen dit hierdie dag nie? Verstaan jy? Nee, hy het hierdie verskriklike belangrike statistieke nodig wat ek net vir hom kan gee. En nou is ons 'n nuwe demoon met die naam van online. Online. En skielik word my werksure van 8 uur of 5 uur tot 8 uur word nou tot 11 uur vanaand, soos ek sukkel om daai inligting te kry, en ek voel ek sak aan mekaar, soos daai online my kom steel. En hy vat my weg van my mense af. Waar moet ek tyd kry? Die siekte van ons tyd. En as ek seker, as ek het so sê, voel almal verskriklik ongemaklik nou, want julle weet waarvan ek praat.
En ek kom steel hierdie tyd van die online en die beskikbaarheid, skielik is ons nou baie effektief nou, want nou moet ons kinders ook word ingetrek in hierdie monster in. Want as hulle eerste span moet kry, dan moet hulle reeds in die oggende 5:00 by die skool wees om 6:00 met 'n oefening te begin. En as hulle iewers net by 'n dingetjie wil inkom van prestasie, sodat hulle 'n balkie kan kry wat op die baadjie kan wees, moet hulle nou tot, en ek het dit beleef 2 weke terug, 8:30 in die aand, kleintjies, besig met goed, en die ouers wat buite in karre vir sit en wag, 8:30 in die aand, en hier is 'n oupa wat sê, dit is 'n onding, wanneer moet die kind slaap? Wanneer moet die kind die huiswerk doen? En dan morgenoggend moet hulle weer 5:00 by die skool wees, want hulle gaan die hokkiespan kry nie. En nou word Sondag ook betrek by hierdie ding. Sorry, hulle speel net hokkie op Sondag. Wanneer rus die kinders? En my hart huil vir die kinders, wat ingesluk word in hierdie ding, en dan sê ons is meer as oorwinnaars. Waar kry ons dit? Die Bybel sê vir ons, die teenswoordige goed sal ook nie ons harte steel en ons skei van die liefde van God nie. En daarom moet ons waaksaam wees. Dis 'n waaksaamheid wat die Here vir ons elke dag kom waarsku en sê, wees versigtig hoe dit ons die tyd wat ons beskikbaar het. Weet nie waar lees mense tyd in die Bybel nie, maar ek wil dit graag insit hier. Want het vang my om te verstaan dat God sê, dat hy is lief vir my en niks kan my skei nie, en toch mis ons alles. As ons nie naby die Here staan nie, hoe kry ons dit reg? Ek dink, vriende, dit het tyd geword dat ons 'n bietjie meer op God begin fokus. En die woordjie fokus beteken dat my verhouding met God regkom in die Here Jesus Christus. En ek begin eerlik wees met myself en my verhouding met God. Jy kan God se aangesig nie soek as daar sonde in jou lewe is. My broeder, jy kan nie geluk soek in jou huwelik as daar 'n ander vrou in jou kop is nie. Jy kan nie blydskap kry by jou werk as jy jou bestuurder verwens vir wie wat hy is nie. En die mense wat jy saamwerk irriteer jou nie. En nog, ons het so oorlaai met die werk. Ek is so moeg. Hoe gaan dit nie? Ons het hard gewerk hierdie week. Hoe soek jy die aangesig van God as jy nie kan begin onderskei as Paulus sê, ons is meer as oorwinnaars. Ek dink dis waar die krag van Paulus gelê het. So hulle gooi met klippe, hy is amper dood. Maar hy fokus op God. En hy staan daar op en, o ja, ek het nou seer gekry, ek bloei, plakkige pleistertjie of veen gewee. Wat is my fokus is, ek moet praat oor die Here Jesus, en wat is, hy gaan terug na die stad toe. Hy kan nie toelaat dat hierdie ding ontplan nie. Hy fokus op God. En die volgende oggend so met sy, ek dink hy moes baie pyn, hy het seker met krikke daar uitgeloop in die stad het, gaan hy en Barnabas, gaan hulle verder, want hy het 'n taak wat hy moet gaan doen. Ek het 'n taak as 'n pa in my huis, as 'n ma in my huis, as jong ek my kinders leer, dat dit wat hulle daar buite leer, moet hulle toets teen die waardes van die woord van God. Fokus op die Here om te verstaan wat dit beteken om meer as oorwinnaar. My belange is by mense. Ek leef in vrede met mense, maar as jy nog by saam my trou, Romeine 12 vers 13, 18 sê die volgende, leef in vrede met ander mense, want sover het van jou afhang, leef in vrede met hulle. Nou loop jy met 'n hamer in jou hand. Jy is onbeskof, jy is nors, het ons nou 'n rede om kwaad te wees, die kinders doen nie goed nie, reg nie, mense by die werk doen nie goed nie, reg nie, en jy loop met hierdie hamer in jou hand. En wat doen die mens wat 'n hamer in sy hand het? Hy wil spykers inslaan. Hy werk nie mooi met mense nie. Dis ons net hy en homself. Vir hom wat belangrik is, ek het daar gesê, party mense is sommer jackhammer. Ek het nou die dag hier met jackhammer hier achter gewerk, en alles wil jy net recht timmer met hierdie jackhammer, en dan kom jy achter, die mense hou nie meer van my nie. En ek is 'n ou mens, en ek sit daar in dit huis, en my kinders kom nie meer van my kuier nie. Hoekom kom kuier nie van my nie? Want as ek by ouma, staan sy met die hamer in die hand, sy wag vir ons. Hoekom sal ek vir ouma wil gaan kuier? Hoekom sal 'n kind met sy pa wil praat, sy pa die hele tyd met die hamer in die hand staan, dokter nou, alles is nee, die kind moet begin al verduidelik, sy pa nee. Pas die verhoudings op, wat God vir jou gegee het, in die huidige tyd waar ons is, los die goed, fokus op God, en mag die Here vir ons help, dat ons
ook op so 'n wyse ons mense sal vashou en naby aan ons sal trek en die gesindheid van die Here Jesus sal openbaar om te sê ons fokus op die liefde van God sodat die liefde van God deur my na mense toe sal gaan. Sit met 'n vrou op 'n vliegtuig en toe gaan sit te begin sy chat. En ek wil rus, maar dit gesels. En al waarom sy gesels is, hoe suksesvol sy is. Sy laat nie deur 'n man vir haar voorskryf. En haar vriende wat sy trek by haar moet haar ondersteun. En sy is kwaai. En die Here gee vir my so 'n woord wat ek, dis nie, ek, dit kom nie uit my hart uit nie, regtig. Want ek is nou nice, ek is geel. Ek wil so graag vriendelik wees met mense. Ek wil, jy weet jy is mos 'n people pleaser mos nou. Sit jy langs die dametjie en ek kom sê, nou dacht ek nou, wat gaan ek nou vir haar sê om vir haar te bemoedig? En dit kom soms so uit en die Here gee dit vir my. Ek sê vir haar, jy is seker 'n baie eensame mens. Boonbehalwe dat haar stil gekry het, het dit haar laat dink. As jy hamer in jou hand het, gaan jy baie eensame mens wees. As jou hart oop is, sal jy hulle trek. Want dan eers word jy meer as 'n oorwinnaar.